Goeiemôre en welkom by Volgens Oordenking. Vandag is Woensdag en ons gaan kyk na 1 Korintiërs 13. Soos julle weet hopelik, indien jy nie weet nie, kyk gerus die vorige video, stap ons deur die boek van Korintiërs. En vandag is ons by die baie baie bekende hoofstuk van 1 Korintiërs 13 waar natuurlik Beethoven sy bekende lied omgeskakel is en praat ek mense Engelse tale wat ons ook gereeld in die kerk sing. Ek gaan vir ons lees, die hele hoofstuk lees, maar ek gaan nie soos gewoonlik het opdeel in 3 punte nie, maar ek wil breër praat oor die konsep van Bybelse liefde. So met dit in gedagte kom ons lees dan saam, of luister dan saam na die woord van die enigste en lewende Here, soos dit opgeskrywe staan in 1 Korintiërs 13. Al praat ek die tale van mense en engele, want ek het nie liefde nie, en het ek een weergalmde gong en een kletterende simbool geword. En al profeteer ek en begryp ek alle geheime en besit ek alle kennis en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het nie liefde nie, is ek niks. Al deel ek al my besittings uit en gee ek my liggaam oor, sodat ek daarop kan beroem, maar ek het nie liefde nie, baal het my niks. Liefde bly geduldig. Liefde gee om, liefde is nie jaloers nie, spog nie en is nie verwaand nie. Liefde tree nie onbehoorlik op nie, jaag nie eie belang nie, is nie liggeraak nie, het hou nie boek van die kwaad nie, is nie bly oor onreg nie, maar is saam bly oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Liefde val nooit nie. Maar profesie, dit sal tot die einde kom. Of tale, dit sal ophou. Of kennis, dit sal tot niet gaan. Want ons ken gedeeltelik en ons profeteer gedeeltelik. Lyk maar wanneer die volmaakte gekom het, sal wat gedeeltelik is, ophou bestaan. Toe ek nog 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Nou dat ek volwasse is, het ek die dinge van 'n kind agtergelaat. Nou sien ek wel 'n geheime volle beeld, soos in 'n spieël. Maar eendag, van die aangesig tot aangesig, nou ken ek slegs gedeeltelik. Maar eendag sal ek ten volle ken, soos ek ten volle geken is. En nou bly geloof, hoop en liefde hierdie 3. Maar die grootste hiervan is liefde. Tot sover die woord van die enigste en lewende Here. Wanneer is die gedeelte hoor, moet ons besef dat liefde 'n baie abstrakte woord is. Dit is nie so konkreet soos 'n boek, of 'n tafel, of selfs 'n zebra wat julle dalk in die agtergrond sien nie. Dit is 'n konsep wat sekere goed beskryf. En wat dit moeilik maak is dat daai konsep maklik anders verstaan kan word in ons huidige konsep in die moderne era. Val as ons dink aan films, weet, liefde word baie keer gesien as hoofsaaklik romantiese liefde wat gesentreer is rondom op wat die ander persoon vir my kan gee. Of dan die 'n soortgelyke ding daaraan, 'n onvoorwaardelike aanvaarding. Met ander woorde, liefde beteken dat ek jou aanvaar net soos jy is en jy is perfek net soos wat jy is en ek sien niks van jou foute raak nie. Maar wanneer ons dink oor Bybelse liefde, moet ons bietjie anders daarna kyk. Ons lees natuurlik in Johannes dat God liefde is. So dit wil sê inherent aan God se karakter is liefde. En daarom as ons liefde wil verstaan, moet ons God verstaan. En natuurlik soos die Nederlandse geloofsbelydenis ons leer in artikel 1, God is enkelvoudig. Dit wil sê, hy bestaan nie uit klomp dele uit, hierdie is sy liefde en hierdie is sy geregtigheid en hierdie is sy oordeel en hierdie is sy hierdie en sy daarin nie. Maar al daai goed is saam wie God is. En daarom is die eerste ding van liefde is om mense te ontmoet waar hulle is. Wanneer God se liefde na ons toe kom, is dit 'n liefde waar hy self mens word, onder ons kom woon en na ons toe kom. Dit is 'n liefde wat in ander mense se spasie inbeweeg en vir hulle omgee, met ander woorde, nie iets terug verwag nie. Maar daarop is die liefde iets anders. Die liefde is ook 'n liefde van transformasie. 'N liefde waar God ons kom verander en vernuwe. En daarom as ons liefde vir ons naaste wys, is dit nie 'n liefde van onvoorwaardelike verandering nie,
maar liefde wat spasie skep vir mense om nader aan God te beweeg en om meer heilig te word. Daarom is dit ook 'n gedeeltelik en ek sê dit baie ligtelik 'n liefde wat oordeel. 'N Liefde wat mense help om te erken dat hulle foutief is, deur in ons geval self te erken dat ons foutief, sondig en stikkend is en met daardie liefde mense benader. So 'n liefde wat na mense toe gaan, 'n liefde wat mense ook spasie skep daarvoor om hulle eie gebrokenheid te skep en dan 'n liefde wat opbou, 'n liefde wat 'n verandering veroorsaak. Met ander woorde, wanneer Paulus al hierdie gawes lys, wanneer hy praat van kennis en hy praat van om homself op te gee, van geduld en al daai tipe goed, dan sê hy, as dit nie ten koste is van die opbou van mense nie, as jy nie jou gawes gebruik om die mense om jou op te bou nie, dan is daai aksies nutteloos. En daarom dan kan hierdie tipe Bybelse liefde, wat goddelike liefde is, soos vers 8 sê, nie val nie en dit sal altyd staan. Want ons verteenwoordig God op die aarde wat na ons toe kom, wat ons as gebroke mense vat, ons opbou tot sy gelowiges, tot sy uitverkorenes, tot sy heiliges. En kom ons doen dan so en leef dan so ook met die mense rondom ons. Kom ons wees die mense wat 'n verskil maak in hulle lewe. Lekker dag en dan sien ek julle volgende week.